'n battery met 'n EMK van 24 volt en 'n onbekende interne weerstand R word aan 4 resistors gekoppel. Wanneer skakelaar S gesluit is die lesing op ammeter A2 0,6 ampere. Vir 2 punte. Verduidelik wat met 'n EMK van 24 volt bedoel word. Nou kom ons begin met ons definisie van EMK. Die EMK, oftewel die elektromotoriese krag, is die maksimum energie wat 'n battery lewer per eenheidslading wat daardeur vloei. Nou die vraag het nie gevra definieer EMK nie, die vraag vra wat word bedoel met 'n EMK van 24 volt. Dit beteken dus dat die battery 'n maksimum van 24 joule energie lewer vir elke coulomb lading wat deur die battery vloei. Dis belangrik dat jy die vraag beantwoord aan die hand van die 24 volt. Jy kon nie maar net die definisie van die EMK gegee het nie. Die drywing wat deur die 8 ohm resistor verbruik word, is 46,08 watt. Vir 6 punte, bereken die weerstand van resistor R. Kom ons begin met resistor R. Ons het die weerstand. En die drywing van resistor R is 46,08 watt. Ons het R, ons het P. As jy kyk na jou formuleblad, jy kan I bereken. Die drywing is gelyk aan die stroom gekwadreer maal met die weerstand. So, I kwadraat is P op R. Ons kan die vierkantswortel beide kante neem, so die stroom is die vierkantswortel van P op R, en dit is gelyk aan die vierkantswortel van P, wat 46,08 is, gedeel deur R, en dis die 8 ohm daarso. So ons stroom wat vloei deur die 8 ohm resistor is 2,4 ampere. So die lesing op ammeter A1 is 2,4 ampere. Jy sit met 2 parallel vertakkings. Die een parallel tak deur skakelaar S deur weerstand R, en daar sluit dit weer aan by die ander tak, en dan 0,6 ampere deur ammeter A2, al die pad deur die 3 ohm weerstand op en deur die 4 ohm weerstand en sluit dan weer daaraan. Kom ons sê die groen tak is die regterkantste tak. So die weerstand van die regterkantste tak gaan gelyk wees aan die 3 ohm plus die 4 ohm, dis met ander woorde 7 ohm. En die potentiaalverskil oor die regtertak gaan die stroom wees wat vloei deur die regtertak maal met die weerstand van die regterkantste tak. So dit is dan daai 0,6 maal met die 7, en dit gee vir ons 4,2 volt. Met ander woorde, die potentiaalverskil oor die 3 en die 4 ohm weerstand saam is 4,2 volt. En dit is 'n parallelle vertakking. Met ander woorde, die potentiaalverskil oor weerstand R gaan ook 4,2 volt wees. Nou ek weet dit is nie ingeteken nie, maar as ons voltmeter sou inteken, dan sou die potentiaalverskil oor die 3 ohm en die 4 ohm 4,2 volt wees. En as ons dan die potentiaalverskil meet oor weerstand R, dan sal ons sien dat daardie potentiaalverskil is ook 4,2 volt, want dit is 'n parallelvertakking. Jou potentiaalverskil bly konstant oor 'n parallelvertakking. Om nou die weerstand van R te bereken, het ons net die stroom nodig wat deur weerstand R vloei, en dit is maklik. Die stroom
wat deur R vloei, gaan die totale stroom wees, soos gemeet op ammeter A1, minus die stroom wat vloei deur ammeter A2. Onthou, die stroom verdeel by hierdie punt. Met ander woorde, die totale stroom is 2,4 en ons trek hiervan af die 0,6 en dit is 1,8 ampere. So die weerstand van R is die potentiaalverskil oor R gedeel deur die stroom deur R. Dit is gelyk aan 4,2 gedeel deur 1,8 wat vir ons 2,33 ohm gee. Vir 5 punte. Bereken die interne weerstand van die battery. Nou jy weet dat die EMK is die totale stroom maal met die totale weerstand plus die interne weerstand. Ons het die EMK, die totale stroom het ons reeds bereken. Ons kan die totale weerstand in die stroombaan bereken deur die parallelle weerstand te bereken en dit dan by hierdie 8 ohm weerstand wat in serie daarmee is te tel, dan het ons daardie waarde, so dan kan ons die interne weerstand bereken. So kom ons begin deur die parallelle weerstand van die 3 en die 4 ohm in parallel met die 2,33 ohm te bereken. So, 1 op R parallel is 1 op R plus, en dan is dit 1 op, kom ons sê hierdie is R1 en daai is R2. 1 op R1 plus R2, want daai twee is in serie met mekaar. So dis 1 op 2,333 plus 1 op 3 plus 4, wat vir ons 7 gee. Met ander woorde, dit gee dan vir ons 'n waarde van 4 op 7. Dus, R parallel gaan gelyk wees aan die resiprook, dis 7 op 4, met ander woorde 1,75 ohm. Dit is met ander woorde ons parallelle weerstand. Om nou ons totale weerstand te bereken, moet ons daardie 8 ohm bytel. So, R totaal, wat met ander woorde die weerstand is van die eksterne stroombaan, is die parallelle weerstand wat ons sopas bereken het, plus die 8 ohm resistor. So dit is 1,75 ohm plus daardie 8 ohm en dit gee vir ons 9,75 ohm. En nou kan ons net weer ons vergelyking hierso skryf. So die EMK, dit is 24 volt. Die totale stroom, ons het dit reeds bereken aan die begin, dit is 2,4. Maal met die R totaal is 9,75 plus die interne weerstand. Ons deel met 'n 2,4 beide kante, 24 gedeel deur 2,4 is 10, dit is 9,75 plus R. So R is gelyk aan 10 minus 9,75 en dit gee vir ons 0,25 ohm. So die interne weerstand van die battery is 0,25 ohm. Vir 2 punte. Hoe vergelyk die potentiaalverskil oor die 4 ohm resistor met die oor resistor R? Nou, ons het van tevore hierdie ingeteken, maar as ons 'n potentiaalverskil hierso sou meet, sou ons sien
Daardie waarde is 4,2 volt. En net so, as ons 'n voltmeter in parallel oor die onderste tak sou skakel, sou ons sien dat daardie waarde is ook 4,2 volt. Maar, as ons net fokus op die 4 ohm resistor, dan weet ons daardie potentiaalverskil moet kleiner wees as 4,2 volt, want die potentiaalverskil oor die 3 ohm plus die potentiaalverskil oor die 4 ohm saam moet 4,2 volt vir jou gee. So die potentiaalverskil oor die 4 ohm resistor gaan kleiner as die potentiaalverskil oor resistor R wees. Skakelaar S word nou oopgemaak. Vir 1 punt. Hoe sal die drywing wat deur die 8 ohm resistor verbruik word nou beïnvloed word? Kies uit toeneem, afneem of bly dieselfde. Nou, as ons skakelaar S oopmaak, dan verwyder ons 'n weerstand in parallel. So wat gebeur met my totale weerstand van die stroombaan? Dit neem toe. En as die totale weerstand toeneem, dan gaan my totale stroom afneem. En onthou, die drywing is I² maal met R. Daai waarde gaan steeds 8 ohm wees, maar die totale stroom het afgeneem. So die drywing moet ook afneem. Vraag 8 het ook 'n tweede gedeelte gehad. Verskillende rangskikkings van 3 identiese gloeilampe, X, Y en Z, word in stroombane A, B en C hieronder getoon. Die batterye is identies met weglaatbare interne weerstand. Nou daardie is baie belangrik, ons gaan nie werk met RFF nie, want die batterye het nie enige interne weerstand nie. Vir 3 punte. In watter stroombaan sal gloeilamp X die helderste skyn? Kies uit A, B of C. Verduidelik die antwoord. Korrekte antwoord is C. Kom ek verduidelik. Jy weet dat helderheid loop hand aan hand met drywing. Nou jy het 'n paar opsies, maar ek gaan dit doen aan die hand van P is gelyk aan V² op R. Die weerstand van gloeilamp X gaan in al 3 die gevalle dieselfde bly. Met ander woorde, die helderheid gaan direk eweredig wees aan die potentiaalverskil oor gloeilamp X. Nou, om weg te bly van waardes, en jy is welkom om dit te bereken ook met regte waardes, kom ons sê dat die potentiaalverskil van die batterye is in al 3 gevalle V. Nou wat belangrik is, ons sit nie met enige interne weerstand nie, so dit maak dit 'n bietjie makliker. Vereers gaan ons dan nou net bereken wat is die potentiaalverskil in terme van V oor gloeilamp X. Die potentiaalverskil oor gloeilamp Z sal V wees. En net so sal die potentiaalverskil oor die boonste parallelle tak ook V wees. Met ander woorde, oor X sal dit die helfte wees van die potentiaalverskil, want X en Y is identies. Stroombaan B is 'n bietjie meer uitdagend as ons dit fundamenteel wil uitwerk. Jy is welkom om eerder waardes te gebruik, maar kom ek doen dit fundamenteel stapsgewys dat jy kan sien, sonder om 'n waarde in te vervang, hoe kan jy hom doen? Kom ons sê al die weerstande is gelyk aan R, hulle is immers identies. Die stroom wat vloei is die totale stroom. Dit vloei deur gloeilamp Y. Dan verdeel die stroom 50-50, want X en Z het dieselfde weerstand. Met ander woorde, die helfte van die totale stroom vloei deur X.
Nou kom ons bereken die potentiaalverskil oor Y. Dis die I wat vloei deur Y, dis I totaal, maal met die weerstand van Y en dit is R. Nou kom ons kyk na die potentiaalverskil oor X. Dit is die stroom wat vloei deur gloeilamp X. Met ander woorde, die helfte van die totale stroom, maal met die weerstand van X en dit is R. Nou kan jy mos duidelik sien dat hierdie is gelyk aan VY. Met ander woorde, Vx is die helfte van VY. So met ander woorde, die potentiaalverskil oor Y is VY en die potentiaalverskil oor X is die helfte van VY. Maar VY plus 'n half VY moet gelyk wees aan die totale potentiaalverskil V, want daardie is in serie met mekaar. Gloeilamp Y is in serie met die parallelskakeling. Met ander woorde, ons kan sê dat VY plus die helfte van VY is gelyk aan V. Met ander woorde, 3 op 2, 1,5 keer VY. 1 plus 'n half is 1,5, 1,5 as 'n breuk is 3 op 2, is gelyk aan V. Dus, VY gaan gelyk wees aan 2/3 van V. En wat gaan X se potentiaalverskil dan wees? Die helfte daarvan. Met ander woorde, 1/3 V. 1/3 plus 2/3 gee vir jou 'n hele en 1/3 tot 2/3 is 1 tot 2 en dit is die verhouding van Vx tot Vi. Lang pad, maar ons het dit gedoen. En laastens stroombaan C wat die maklikste een van die lot is, want is net 'n parallelvertakking, die potentiaalverskil oor X in stroombaan C gaan V wees. En nou, soos ons aan die begin gesê het, die helderheid is direk eweredig aan die potentiaalverskil oor die gloeilamp. So, watter gloeilamp gaan die helderste brand? In die eerste plek is dit stroombaan C se gloeilamp X. In die tweede plek, 'n helfte is groter as 1/3. So, stroombaan A sal in die tweede plek eindig. En dan in die derde plek, stroombaan B, waar X se potentiaalverskil net 1/3 is. Laaste vraag. In stroombaan A word 'n ekstra identiese gloeilamp nou in parallel met gloeilamp Z verbind. Vir 'n laaste 2 punte, om ons by 'n totaal van 21 punte vir vraag 8 uit te bring. Hoe sal die helderheid van gloeilamp X nou beïnvloed word? Kies hy toeneem, afneem of bly dieselfde, gee 'n rede vir die antwoord. Nou, aangesien die interne weerstand weglaatbaar is, bly die spanning oor die verskillende takke presies dieselfde. So die battery se potentiaalverskil, as ons sê dit is V, dan gaan die potentiaalverskil oor die XY tak V wees. Oor Z gaan V wees en oor die nuwe gloeilamp gaan V wees. Daardie waarde verander nie. En ons sê dat P is gelyk aan V² op R. Ons het sopas gesê daardie waarde bly konstant. Ons het ook gesien dat dis dieselfde gloeilamp. Met ander woorde, die weerstand van gloeilamp X bly dieselfde. En gevolglik moet die drywing ook konstant bly. Met ander woorde, die helderheid van die gloeilamp bly presies dieselfde. As daar wel interne weerstand teenwoordig was, dan moes ons gebruik gemaak het van RFF. 'n Addisionele gloeilamp in parallel beteken jou totale weerstand neem af. As jou totale weerstand afneem, dan neem jou totale stroom toe. Die verlore volts, V intern, is I
maal met R. U neem toe, R bly konstant, met ander woorde, V intern neem toe. En dan, jou IMK is tog V intern plus V ekstern. As V intern toeneem, dan moet V ekstern afneem. So die potensiaalverskil oor gloeilamp X sal afneem, die helderheid van gloeilamp X, as daar wel interne weerstand was, sou afneem.